Dis daai tyd van die jaar waar ons allemaal 'n bietjie rustiger raak en gereed maak vir die Desember vakansie. En iets wat hiermee gepaard gaan is natuurlik familietyd. Die goed en die sleg daarvan. En heeltydig het die reeks Alles Milan 'n welkome terugkeer na Kyknet vir seisoen 2 gemaak. Ek gaan jou nie los nie. Wat is dit? So ek mag dalk moontlik die verhoging kry. Fantasties. So as jy hulp nodig het. Ek dink ons oorreageer. Volgende keer as jy flou val, mag jy dalk nie weer opstaan. Hierdie is nou belangrik vir my. En nou? My water het gebreek. Nadia en Gretelie, eerstens, ek so bly dat die Milans uiteindelik weer terug op ons kassie is, so net betyds vir die Desember vakansie. Dis nou 'n rukkie sedert seisoen 1 begin het en ek sien op julle Instagram dat dit maar ook vir julle lekker was om terug te wees met hierdie familie wat julle geskep het met seisoen 1. Fisies self dink ek dit was wonderlik om op stel te wees vir die tweede seisoen. Ek dink die eerste seisoen was dit ons almal moes mekaar eers leer ken en jy moes daai familie bou en jy moes gemaklik raak met mekaar en met seisoen 2 is dit jy val net terug in daai familie en van vooraf is dit is net gemaklik. Dis ons hoef nie weer daai bande te bou soos ons seisoen 1 moes nie. Ek dink ons almal het ouer geword. Ek het definitief 'n paar krekels by. Maar dit is okay. Ten minste wil ek die maam. Ek dink was baie relevant. Ek dink Corneille Renée van Rooyen het baie goed gedoen deur die tweede seisoen te skryf. Ek dink is baie keer raar om tekste te sien wat regtig so relevant is en mense is maar altyd bietjie skepties as jy dink oor 'n tweede seisoen of hulle die eerste seisoen gaan kan top. Ja. En ek dink wat Renée en Corneille hierso gedoen het in hulle ongelooflike skryfspanne is regtig om onderwerpe te kies wat ek dink mense mee gaan vereenselwig, wat ek dink baie relevant is. En ek dink, ja, mense gaan hulle self in die karakter se skoene kan plaas. Ek dink my karakter se ontwikkeling oor die tydperk was, sy definitief gegaan van 'n verskriklike gedrewe vrou wat kariëerdrywe was, wat regtig na 'n plek toe moes gegaan het, waar sy moes herontdek het wat dit is om eintlik 'n ma te wees. Want sy was so toegegooi in haar beroep gewees. En ek dink die tweede seisoen ewe skielik bringe familiariteit terug vir haar ten opsigte van hoe maklik sy weer terug kan verval in daai loopbaan ding, daai ding wat haar eintlik dryf en sy is definitief 'n boer maak 'n plan tipe van vrou. Sy hou daarvan om dinge uit te sorteer as dinge 'n krisis is and she's on top of it. So ek dink daar was baie uitdagings vir haar, but ek dink sy het definitief 'n baie meer gebalanseerde lewe gehad en in seisoen 2 verval sy partykeer kruip het mos maar soos 'n dief in die nag in, dink ek. As 'n mens so besig raak, kan besef jy nie altyd hoe jy eintlik nie aandag gee aan die dinge wat regtig saak maak nie. En dis hoekom ek sê ek dink daar's baie relevante dis nou nie net oor Tessa nie en ek dink Gretelie sal ook sê, ek dink hulle het sulke pragtige ja, temas gekies wat ek dink net mense mee gaan vereenselwig. Mans, vrouens, jong, dogters, tieners. Ja. Matteo wat nou nie deel is van nie, hy het 'n pragtige storielyn wat ek dink baie relevant is vir sy ouderdomsgroep en goeters wat hulle bespreek en so. Ek dink dit is so mooi uiteengesit en ek dink regtig die gehoor gaan dit geniet. Ek gaan taai wees met tye, maar it's good. Ja. Ons gaan lag en gehuil en alles. Hallo ma, luister, ek het dringend iemand nodig om my op kampus te kom kry. Ek kan nie, ek se pad hof toe. Okay, wel, Johan het van my vergeet en ek moet nog vir Junior ook kry. Okay, en wat sê jou pa? Gaan maar betyds vir ouma se meeting. Oei, ek gaan nie. Ek gaan nie, ek kan nie vir my verskoning maak. Nee, ma, weet hoe belangrik dit vir is. Ag, Eloni, ek is jammer, ek moet gaan. Die volgende vraag mag ietwat leidend wees, maar is daar meer druk op vrouens om soort van werk en ma wees te balanseer? Dit is 'n moeilike vraag om vir my te vra, want ek moet baie navorsing doen ten opsigte van, ek bedoel, toe ek alles met Lam begin, moes ek baie navorsing doen ten opsigte van ouer wees en, you know, hoe my ma te wees. Ek het nie noodwendig, ek het hondekinders, maar ek het nie mensekinders nie. Wat ek wel weet is, ek het 'n vriendin wat in die prokureurswêreld is, wat vir 'n baie groot firma werk en die druk is baie, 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 baie hoog. En ek dink alle vrouens wil ook in daai posisies kan wees en ma's kan wees en daai goeders ook te kan wil doen. Ek dink ook dis goeders waarna vrouens streef en hulle wil graag alles kan doen. Dink ek dis altyd moeilik moontlik om 'n balans te handhaaf.
ek dink is nie, maar ek dink vir, of jy nou kinders het of nie kinders het nie, dink ek net in die vinnige lewe waarin ons lewe vandag, is dit 'n uitdaging overall. Ek weet nie of dit net is vir vrouens spesifiek nie. Ek dink in Suid-Afrika, die ander tema wat mense ook na moet kyk is, die mans in die werksplek, jy weet, baie mans sukkel om deesdae werk te kry in Suid-Afrika, daar is 'n ander, baie vrouens raak ewe skielik die broodwinner, want mans kry nie noodwendig werk nie, so dit is ook 'n tema wat aangeraak word, en wat nogal belangrik is om aan aandag te gee, jy weet, die verwagtinge raak so groot, mense begin nader aan die expectations skep, dat ek dink ons allemaal sukkel maar eintlik met die druk en die pressures van verskeie dinge, nie net noodwendig, vrouwens nie, maar ek dink definitief die oonis op vrouwens is, of nie die oonis nie, dis hier die regte woord nie, maar ek dink een ma wat in een beroep ook kies, is definitief taf. Hi, jo, skies, ek verstaan nie lekker nie, wie die geld versoek? Frik. En Tessa, omdat julle mede-eienaars is, benodig ek jou aantekening, voor ek die 200.000 los kan maak. Ja. Natuurlijk, ek sal dit vir jou so gauw as moontlik terugstuur. Met reekse soos Alles Milan is dit nie net lekker saam lag en saam huil nie. Daar is ook 'n paar waardevolle lesse, veral rondom familie wat kykers kan leer by die program en die karakters in die program. Wat is van die grootste brokkies waarmee jylle wegstap na seisoen 2? Wat ek definitief geleer het en wat ek dink ook die afgelope tyd nogal 'n thema is wat bietjie resoneer in my eie lewe en wat hierdie malligheid waarin ons ons self vang, gedoen het, is dat deur dik en din, ek dink nie, mens geen het sommer op nie, en ek dink, daar was 'n tyd gewees, as ek nou so verwys na die feit dat alles so vinnig is en so aan, was daar 'n tyd gewees, dat mense net so vinnig aanbeweeg, you know, of het die regtig tyd nie, en ek dink, hier is waar, deur dik en din, ek dink, dit is wat familie vir my beteken, en ek dink, dit is definitief ietsie wat ek, uit Alles Milan 2 uit sal vat, deur dik en din. En ek dink ook dit stem saam met soos die Stel familie wat ons ook gekry het. Ek dink is 'n rowwe paar maande gewees op Stel en daai mense raak jou familie, as jy 12 ure een dag, 6 dae een week saam met daai mense skiet, dit raak jou familie en al is dit nie bloedfamilie nie, ja, dis die mense wat jou deur dik en din dra. Dit was wonderlik om dit weer 'n keer te ervaar. Nou die feit dat dit vakantie is, beteken dat meeste van ons iets wat meer tyd het vir lekker kykgenoot. So hier is my lys van reekse wat op jou binge-lys moet wees. Troukoers, die heel eerste Showmax Original romcom, premier op die 13de December, wanneer jy al 14 episodes kan binge-kyk. Ek het my eerste koekverkoping op 10 gereel. My verjaarsdaggeskenk elke jaar was bruidstydskrifte. Ek wou nog nooit iets anders wees nie. Sal jy klaarmaak? Ek wil drink. Troukoers is deur die SAFTA wenner Louis Pretorius en SAFTA benoemde Albert Snyman geskep, met Nina Swart wat die regie behartig. Die kreatiewe duo is natuurlik ook verantwoordelik vir topreekse soos die Boekklub en Fynskrif. Hier is ware liefde vir jou, hier is vir jou ware liefde, hier is vir almal ware liefde. Nou enigiemand wie my ken sal weet dat gedurende my hoërskool daar was die reeks Gossip Girl heel bo op my kyklysie. En nou het hierdie gewilde reeks 'n splinternuwe baadjie aangetrek en is ook beskikbaar om te stroom op Showmax. Why is Gossip Girl have to get us? I'm not just known, I'm influential. XOXO, Gossip Girl. En indien jy mal is oor 'n stukkie musical, dan beloof die reeks Zoe's Extraordinary Playlist vir ure se kykgenot. Die tweede seisoen van hierdie bekroonde reeks is alreeds online beskikbaar op Showmax en sorg vir heelwat saamsing oomblikke. This might be totally crazy, but those big musical numbers might actually be helping me. Laat weet vir my op Kyknet se sosiale media blaaie wat op jou binge-lysie is hierdie Desember vakansie. Los jou kommentaar op Facebook, Instagram of Twitter. Onthou daardie hitsmerk Kassie Kuyers.